Asai, baie welkom hier so by Farmspace Properties. Ons is hier so in Kameel in Noord-Wes. 259 hektaar stukkie grond wat in die mark is. Ons staan hier so by so 5.8 hektaar se mielielande. Kom of so mielielandjie, kom ons praat gou met Deon en hy verduidelik ons wat sy plan was met die mielies, sommer 'n bietjie hoe lyk dit? Dan hoor ons bietjie wat sê. Kom ons hoor van Deon. Ja, soos jy kan sien, ek het hierdie 5.8 hektaar ook onder besproeiing. Dit kom ek om so naby aan mekaar geplant het, maar ek het om maar vir geel mielies basies vir my diere, my beest, hierdie stuk plant ek net vir my diere. So ek probeer om my elke jaar so bietjie iets anders hier te plant. Die vorige keer het ek 'n bietjie blou buffel hier geplant. Soos jy sien, hier kom 'n bietjie blou buffel hier deur by baie van die mielies, maar ek gaan van jou van die mielies oopmaak. En dan kan jy sien, is nou klein mielietjies, is nou nie, maar hy is vol. Die sitte is vol, allemaal lyk so. En ons baie naby mekaar, ons kan maar enige een omdraai, dit is alles onder besproeiing. Alhoewel ons het nou hierdie naweek 'n paar lekker bytjies reën hier gekry, het ons 'n redelike mielietjie hier uitgehaal. En ek plant maar geel mielies, soos ek sê, dit is maar meer 'n deel van my diere. En soos jy daar kan sien, hy is al droog, moet hom nou begin stroop. Hy is al los, maar ja, dit is 'n mooi mielie, hy is vol. En sien die hele mielie, is nou nie 'n baie groot lang mielie nie, maar hy is vol en hier soos ons, ek het hulle te mekaar geplant, baie dig te mekaar geplant omrede ons nou die lekker water het hier so, ne? Right. As ons hier so staan, dan kan ons sommer so kyk, is regtig teen die huis, daar soos die huis die skuur en die opstal, soos lekker sommer teen die huis, ja praat sommer so bietjie so dat julle my sien as julle so belangstel en kyk hoe lyk die plek, bietjie bo op die toer. Jy kan kyk, die hektare van elke plekkie word gewys, jy kan presies sien waar die wildskamp is, waar die waar hulle buffelsgras geplant het, waar die spulpunt is. Baie welkom om te kyk daarna, indien jy belangstel, gee my asseblief 'n likeie, indien jy 'n agent is wat hierdie stuk grond op jou voorraadlys wil praat, wil plaas, bel my asseblief, gee vir jou al die inligting, asseblief help om verkoop. Praat weer met julle, groete.